Ou klassieke grappie in styl vertel. Nou, die drie laaties is verskriklik beïndruk met hulle pa se nuwe Mercedes. En hulle besluit hulle wil nou 'n bietjie met die ding gaan partytjie hou die aand, maar nou wil hulle nie suip nie want hulle weet, jy weet, hulle pa se hulle doodmaak as hulle ongeluk maak met die kar, jy weet. So nou reël hulle die ding nou maar nou onder mekaar, jy weet, reël hulle die besigheid nou. Nou, ouboet is die enigste een wat weet waar pa die sleutels wegsteek. Die ander ouens weet glad nie, weet. En ouboet sê, nee manne, moenie bekommerd wees nie, ek sal 'n plan maak. Ek sal die sleutels vir ons reël, weet. En na die aand toe nou seker is pa maar slaap, toe sê ouboet vir die jonger laities, wag julle net hier, ek kry die sleutel. En ek het nou 'n plan hoe ons gaan gaan party, weet. Daar's nie probleme nie, ek het 'n plan. So toe wag hy toe ander manne nou in spanning en ouboet kom toe daaraan en sê, "Right man, ek het die sleutel. Kom ons gaan motorhuis toe." Dan gaan hulle motorhuis toe, toe hulle aankom, toe sê ouboet, "Manne, dit werk nou so. Ons gaan nie hierdie kar staat nie, want dan gaan pa ons hoor en dit wil ons nie hê nie. So wat ons doen is, ons stoot hom om die blok en as ons om die blok is, dan staat ons om ons spring in ons gaan party. Hulle sê nie, is reg, dit klink na 'n gawe plan. Hy stoot ons om die blok, klim in, ry party toe en gaan party. Lekker, man. Man, 3:00 die môre kom hulle terug van die party af, maar nou het hulle nie gesuip nie, weet, hulle het maar gehou by die ding, hulle het maar net gespog met die kar en vir die mense daar vertel van hoe hulle tog met hulle pa se Merc weggekom het en met die ding gekom het en alles. Maar nou het hulle die suip heeltemal gelos, jy weet, hulle het nog glad nie gesuip nie, maar nou ry hulle weer tot so hulle het nog gedink hulle pa se trots is op die feit dat hulle nie gesuip het nie, maar in elk geval hulle ry toe weer tot so op die blok, klim uit, stoor die motor in die motorhuis in en toe hulle so inkom in die motorhuis. Dus kry 'n klein moed. Manne, is dit ek in die wonderskerm? Ons sê, "Sjt, gaan ons hoor, wil dit nie hê nie." Ons staan en dink hulle, "Nou wat nou? Wat moet hulle nou maak?" En klein moed maak die voorstel. En hulle stoor die kar weer om die blok, spring in en jaag gaan klop op 'n paneelklopper op wat saam met hulle by die party was en hulle sê vir hom, "Hoorie, ons het nou 'n groot probleem. Soos jy weet, het ons ons pa se kar sê maar geleen, jy weet, en ons het duik in die wonderskerm en hy gaan ons doodmaak." En ons sê, "Nee, wow, rustig, kalm, kalm. Ek sal die ding regmaak, jy weet." En, maar nou, dis 'n groot job, jy weet, en hy's alleen en 6:00 die môre toe sy ding nou eers reg, jy weet. En hulle spring daar in hulle jaag, weet jy, so amper om die blok en spring uit, stoot die kar om die blok en hol boontoe maak of hulle slaap, jy weet. Man, en dis 6:15, want dit was nou net betyds, want 6:15 toe hoor hulle die pa staan op. En hulle wou hy gaan graads toe. Maar hoor toe hy kom terug. En hulle sê vir sy vrou, "Vrou, hier's engeltjies in hierdie plek, want ek het gisteraand hierdie kar gestamp en vanmôre is hy reg."